Hallo maats. Maats, hoop dit gaan goed daar by julle. Maats, kan ek en jy vir die duiwel, die vyand sê nee? Is dit nie so maats dat die vyand so vinnig daar is om vir ons te sê om iets verkeerd te doen of om iets verkeerd te sê? En die vyand is so vinnig en aanhoudend om ons te versoek, nee. So kan ek en jy vir die vyand sê, nee, gaan weg, ek wil eerder doen wat Papa God sê. Kom ons kyk wat sê die Bybel, maats. Maats, in Lukas 4 lees ons waar die duiwel Yeshua, ons koning, kom versoek het, en terwyl Yeshua in die woestyn was vir 40 dae en 40 nagte waar hy gebid en gevas het vir ons. En terwyl Yeshua in die woestyn was, het die duiwel Yeshua die heeltyd kom versoek, sê die Bybel. En elke keer sê Yeshua vir die vyand, maar daar staan geskrywe. En die woord van God sê. En so baie keer dink ons maats, die vyand het vir Yeshua net 3 keer versoek en toe vir Yeshua uitgelos. Maar dis nie wat die Bybel vir ons leer nie. Abba Vader se woord sê in Lukas 4 vers 13, en toe die duiwel elke versoeking geëindig het, het hy 'n tyd lank van Yeshua weggegaan. Nêrens staan daar dat hy nie teruggekom het na Yeshua toe nie. Die vyand sou weer terugkom om vir Yeshua te kom versoek. En maat, as die vyand vir Yeshua nie uitlos nie, gaan hy my en jou op ons nie uitlos nie. Hy gaan ons die hele tyd kom versoek. Die vyand gaan aanhou probeer om my en jou te kry om te sondig. So maat, kan jy onthou wat 'n sonde nou weer? Die Bybel sê vir ons in 1 Johannes 3 vers 4, sonde is as ek nie vir Papa God gehoorsaam nie. So die duiwel gaan die heeltyd kom soos die slang in die tuin van Eden en vir ons sê om van die vrug te eet wat Papa God gesê het ons mag nie. Maats, die aand voor Yeshua gekruisig was, het die vyand weer vir Yeshua versoek. Ja, in die tuin van Getsemane waar Yeshua gaan bid het, was die vyand weer by Yeshua en sê vir hom, moenie hier deurgaan nie, moenie hierdie prys gaan betaal op die kruis nie, moenie dit doen nie. Yeshua was bang in die tuin van Getsemane, so bang sy sweet het verander na bloeddruppels. Yeshua was bang geweest, hy het geweet wat hulle aan hom gaan doen aan die kruis. En Yeshua bid toe vir Papa God en sê, Vader, laat hierdie beker verby my gaan, maar nogtans nie my wil nie, net U wil. Sien maats, die duiwel was daar om Yeshua te versoek en te sê, is dit nou regtig nodig dat jy hierdeur moet gaan? En Abba Vader se woord sê in Hebreërs 4 vers 15, Yeshua het alle vorms van versoeking gehad. So daar is niks wat ek en jy, versoekings wat die duiwel na ons toe bring, wat Yeshua nie gehad het nie. Elkeen van ons ook wat ja sê vir Yeshua as ons verlosser, is 'n seun of dogter van Papa God. Maar Abba Vader het net een seun gehad wat sonder sonde was. Maar hy het geen seun gehad wat sommer versoekings, wat nie versoekings gekry het nie. Jy sien, ons maats behaal oorwinning oor die vyand van tyd tot tyd en ons weerstaan die vyand en hy draai om en hy loop weg, maar hy kom weer terug om ons te toets. Hy kom terug en hy kom toets Abba Vader se kinders. Hy toets ons deursettingsvermoë of ons sal vashou aan Papa God en hy probeer om ons te mislei en hy probeer om ons te mismoedig maak en hy probeer ons laat terugval dat ons sondig of dat ons moet stagneer. En hy sê vir ons, weet jy wat, is nie die moeite werd om 'n kind van Jesus te wees nie. Veral as ons aktief is in Papa God se werk, se woord bestudeer en as ons bid elke dag. Die vyand probeer my en jou aan die slaap te kry, hy probeer ons onaktief te kry, hy probeer ons kry dat ons nie elke dag tyd in Papa God se woord spandeer nie. Hoekom? Sodat ek en jy net kan stil bly en nie daardie verhouding het met Papa God nie. En die vraag is, kan ons vanoggend vir Yeshua sê, kan ons vanoggend vir Abba Vader sê, soos wat Yeshua gesê het vir Papa God, nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Een ding wat ons moet weet is, die vyand hou nie van ons nie. Hoekom maats? Omdat die vyand in Jesaja 14 gesê het, ek sal soos Abba Vader wees, en Abba Vader het gesê, weet jy wat, ek dink nie so nie. En die vyand is uit die hemel uitgeskop, want hy het 5 keer vir Papa God gesê, hy wil groter en beter wees as Papa God. En Papa God het hom uit die hemel geskop en Abba Vader het gekom en hy het gesê, hy gaan my en jou, ek en jy, as sy kinders,
sy karakter gee. Hy gaan ons maak volgens sy beeld en hy vat ons en hy maak ons na sy beeld en dis hierdie wat die duiwel altyd wou gehad het. To be like God, om soos God te wees. En die vyand hou nie van ons daarvoor nie en hy sal nooit anders daaroor voel nie want hy wil ons die heeltyd laat probeer verstaan dat hy almagtig is. Maats, ons het nodig. As die vyand ons kom versoek om vir hom te sê nee. En in Jakobus 4 vers 7 staan daar, weerstaan die duiwel, hy sal van jou wegvlug. So moet ek en jy net, moet ek en jy net vir die vyand sê, gaan weg, dan gaan hy sommer net weggaan, sal hy dan ophou om ons te versoek? Nee maats, dis nie al wat in Jakobus 4 vers 7 staan nie, daar staan, onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Maats, onderwerp beteken in die Bybel om totaal gehoorsaam te wees aan Abba Vader. En ons sy woord bestudeer, dan kry ons geloof word gekweek, omdat ons tyd in sy woord spandeer en dan is ons Vader gehoorsaam. Met ander woorde, Abba Vader sê, wees totaal al gehoorsaam in my, weerstaan die duiwel as hy kom met sy versoekings en hy sal van jou af wegvlug. Prys Papa God. Kom ons bid saam maats. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie dat ons na U toe kan kom. Vader, ek bid dat U vir ons die geloof van 'n mosterdsaad sal gee, dat ons elke dag U woord sal bestudeer, dat ons U woord sal ken en dat ons sal onderwerp daaraan en dit gehoorsaam en dan sal ons die vyand weerstaan en hy sal van ons wegvlug. Dankie Vader, dankie vir U goedheid. Ons eer U Papa God. Ek bid dit alles in Yeshua se naam. Die seën van Papa God. Amen. Shalom maat.